Môre môre graad 2's. Ek hoop julle beddens is opgemaak. Ek hoop julle is lekker op en wakker en dat julle alreeds 'n bietjie huiswerk gedoen het vandag. Ek is baie trots op julle dat julle so fliks werk by die huis. Nou vandag wil juffrou gou vir julle wys hoe werk maalsomme. Die begin van maalsomme is tel. En juffrou kan nie vir julle die maalsomme wys as julle nog nie vlot kan tel nie. So kom ek kyk, wys gou vir julle. Juffrou het koppies hier uitgepak. Wie van julle kan sien wat 'n patroon het juffrou gemaak? 'N Mens noem dit 'n herhalende patroon. Kom ons kyk weer. Juffrou het eers 'n oranje koppie, toe 'n witte en toe 'n bloue. Toe begin ons weer met oranje, wit en blou. Oranje, wit en blou. En so gaan ons aan, dis 'n patroon. Nou tel is ook 'n patroon. Kom ek wys vir julle nou, wanneer ons gaan tel in twees. Ek het sommer 'n klomp blokkies gevat, jy kan enige tipe tellers vat, wat jy by die huis het, selfs van jou Milo pap, se balletjies of enige iets. Eerste gaan jy twee kies in elke koppie sit. Twee in elke koppie. Twee in elke koppie. Nou kan ons in twee stel. 2, 4, 6, 8, 10 en so gaan ons aan. En dan gaan ons dit skryf. 2, 4, 6, 8, 10. Nou tel ons dit op ons vingers. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 20. Nou wil ek hê julle moet dit oefen, sodat ons goed in twees kan tel. En maak vir juffrou 'n video van wanneer jy op jou vingers tel, wanneer almal dit kan doen. Kan ons aangaan met die maalsomme.